Dit word vertel, iemand het eendag die middeleeuse reformatormartin Luther gevra wat hy sal doen as hy weet Christus gaan daardie selfde dag terugkeer op die wolke. Sy antwoord was glo, ek sal 'n boom plant. 'n Mens wil vra maar hoekom? Die Bybel sê ons al sal tot niet gaan. God gaan alles deur vuur suiwer en niet maak. Hoekom 'n boom plant wat nie groot genoeg sal word dat hy onder die boom sy skaduwee kan lê nie? Hoekom 'n boom plant wat nie genoeg tyd gaan hê om vrugte te dra waarvan Luther sou kon eet nie? Dis egter nie die punt nie. Ek dink Luther het net bedoel hy sal eenvoudig voortgaan om God te eer, soos hy elke dag bydien tot God se eer probeer lewe. Dit het my laat wonder, wat sal ek en jy doen as ons weet ons het net 24 uur oor dan kom Jesus? Ek vermoed baie sal spartel, soos afkop hoenders rondhardloop. Partytjie sal seker vinnig afsprake met hulle dominees en pastore en priesters probeer reël om te bieg en te probeer regmaak. Ander sal seker op hulle knieë heeldag skuldbelydenis doen van hulle sonde. Sommige mag dalk spring om gou 'n paar goeie dade in te ry met die hoop dat dit in hulle gun sal tel. En dan die wat te veervol sal waarskynlik net voortgaan in hulle in hulle sonde. Maar ek jy lewe ek en jy reeds so gereed soos die diensmeisies waarvan Jesus in Matteus 25 vertel het wat gereed was met olie om die bruidegom te ontmoet sal ek soos Luther sê ek gaan vandag maar net voort soos elke ander dag want ek streef elke dag om hom te eer en so sal hy my kry besig om 'n boom te plant 1 Korintiërs 10 vers 31 sê of jy dan eet of drink of enigiets anders doen doen alles tot eer van God laat ons saam bid Vader seën en gees Ek wil nie net sê aan u alleen die eer nie, ek wil dit ook leef. Leer my, lei my. Ek soek u eer in alles wat ek doen, of ek kinders grootmaak, my kleinkinders ronddry met hulle speel of ek werk, studeer, visvang, motorfiets ry, wasgoed ophang of 'n boom plant. Kom Here Jesus, Maranata. Watter mos vanag?